Niks anders nie. Omeletje. Ja, pof omelet is al wat ek eet en dan die goed ook. Ag, my vrou was net so. Veral roomys kon omtrent nie ophou eet. Weet jy dan ek is nie abnormaal nie. Nee. Glad nie. Jy sê pofomelet. Pofom. Ja, my vrou was net so. Kon omtrent niks eet nie. Die meeste van die goed wat hulle eet, laat hulle jy weet, laat hulle sleg voel. Daai een van my, toe kon hy gekom. Wie dan? Terug na die kop geneem. Ek het hom daai laat nie ABC my naam bagrot. Ja, maar is nou reg, nee, van die pof. Daar's reg, hier, ons het die eiers. Wat se flavor? Tomatie, kaas, bacon. Nee, ek sal vra. Maar onthou nou net, dit moet pof wees, nie die gewone. Ek hoor die eintlik meer wind as eier. As jy moet pof, jy pof. Hy moet pof. Hy sal pof. Pof. Boeta, jy weet nou van daai vroutjie wat verwag, né? Ja, oom. Hy sê maak 'n spesiaal spa hier maar vir hom vra. Maar ek sit aan jou pad, hoor. Dis reg, oom. Jelly. Dis hier dan genoeg jelly. Hoe weet jy jy nog nie babies gehad nie? Man, ek kan nie nee sê vir jelly nie. Ek weet nie hoe die babytjie is, maar iemand eet. Hoorie. Hoorie. Wie gaan jullie extras maak? Waar gaan jy extra hande kry in die tent? Ons het nie jelly nie. Ons eet nie jelly nie. Ons gaan kry Op Wellington. Wellington. Lekker. O. Ja. Weet jy, ek het eers nooit die goed geëet nie tot iemand eendag my een gegee het en van toe af. Ek verstaan. Die chef wil weet of die omelet nou tamatie of kaas of wat ook al moet wees. Kaas sal lekker wees dan nie. Ek is jammer vir al die moeite. Nee, glad nie. En dan wil die chef ook weet of jy 'n bietjie jelly van haar gereg. Ag, baie dankie.